Ja Here, dankie vir u goedheid en vir u liefde. Ek dankie aan u vir u woord en dankie vir u Gees wat in ons werk en in ons en deur ons wil werk. Dankie dat u u Heilige Gees gestuur het sodat ons 'n helper kan hê. He. En mag hy kom en deur u Gees hierdie Woorde kom oopbreek maak nie saak waar ons is, waar ons self bevind en op watter manier en waar ons na deelneem aan hierdie diens nie. Maak u deur die Gees, meer kom sê as wat ek in woorde kan sê en maak u deur die Gees dinge oopbreek sodat ons kan u ken en sodat ons hierdie pad saam met u kan stap. Ek bid dit in die naam van Jesus. Amen. Ons begin 'n splinter nuwe reeks oor die Heilige Gees. En afhangend van hoe jy groot geword het, afhangend van wat jou agtergrond is en jou geestelike reis is tot dusver, En dit het 'n groot invloed op wat jy dink as ons praat oor die Heilige Gees en dis asof hierdie pendulum swaai van die een kant van baie oorbeklem toning en aan die ander kant baie onderbeklem toning. En ek vrae dat ons oor hierdie volgende paar weke eintlik sal sal kyk na nou en 'n gesonde beeld sal kry oor wie is die Heilige Gees. En en die feit dat party mense bang is en party mense wonder en party mense nie weet nie, is nie 'n nuwe ding nie. Jy sien dit selfs al in Handelinge. Nou jy in die, in die Nuwe Testament kry jy die vier evangelies, die die wat geskryf is oor Jesus se lewe Mattheus, Markus, Lukas en Johannes en dan kry jy Handelinge wat gaan oor die handelinge van die apostels, die die begin van die kerk en wat hulle gedoen het. Party ouens het gesê dis dalk eerder die handelinge van die Heilige Gees en hoe die Heilige Gees gehelp het dat die kerk groei. Maar dan jare nadat die Heilige Gees al uitgestor is, dan kry jy in Handelinge 19 eintlik hierdie wat gebeur en ek lees aan vers 1 en terwyl Apollos in Korinthe was, het Paulus die boonste landstreke deur gereis en in Efese gekom. En daar het hy sommige disippels gevind en hulle gevra, "Het julle die Heilige Gees ontvang toe julle gelowig geword het?" En hulle antwoord hom, "Ons het nie eers gehoor dat daar 'n Heilige Gees is nie." En ek dink waar ons is vandag, is dit nie so seer dat mense nie gehoor het van die Heilige Gees nie. Dis net dat mense die onderwerp baie keer vermy of dat mense eintlik leef asof hulle nog nooit die Heilige Gees van gehoor het nie. En ek dink die gevaar is dat ons uitmis op 'n deel wat God vir ons van ons kristen skap en ons geestelike lewe wil kom oopbreek. En ek wil jou vra vir die volgende paar weke. Wil jy nie 'n skoon bladsy oopmaak en net vir 'n oomblik op sy skeiwe wat jy alles geweet het en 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 vra dat die Heilige Gees vir jou iets van homself sal kom openbaar. En dat my gebed is dat dit wat ek sê, dat dit meer sal wees dat die Heilige Gees meer sou kom praat as net die woorde wat ek sê. En sodat jy sal leer ken wie hy is. Wie is die Heilige Gees en en wat wil hy kom doen in jou lewe ook in hierdie tyd waar ons onself bevind. Nou, die Bybel is oorspronklik geskryf in twee tale, die Ou Testament in Hebreëus en die en die Nuwe Testament in Grieks. En en uit hierdie tale is daar spesifieke woorde wat dan vertaal word. Ruach enoema wat vertaal word dan as Heilige Gees. En wanneer mens kyk na hierdie woorde en die betekenis van hierdie woorde, kry jy iets van die karakter van wie die Heilige Gees is. En ek dink die gevaar wanneer ons dink oor die Heilige Gees, is dat ons dink aan hom net as 'n krag of wind of 'n duif of vuur en ons mis dit uit en tog die woorde beteken asem, awesome, die asem awesome van God, die gees van God, die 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 die, die bries wat verby beweeg, die die stroming van lig. En dit help ons verstaan wie hy is. En en as ons dink oor die drie eenheid van God, God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees, is daar groot misterie om dit. En daar's baie wat ons nie noodwendig verstaan nie. Die woord drie eenheid is nie eers in ons Bybel nie, maar die konsep vind ons regdeur die Bybel. En wat belangrik is om om in jou hart vas te maak wanneer jy ons praat oor die drie eenheid is dat daar is net een God. God is net een, maar hy's drie persone en al drie is God volle self. En en al hierdie drie maak dat ons baie keer nie lekker kan verstaan. Hierdie konsep is baie keer moeilik en selfs om dit te verduidelik is soms moeilik. Maar ons moet besef dat wie God is, is groter as wat ons kan verstaan. Dis hoekom hy God is, dis hoekom hy in beheer is en ons moet nie hom probeer afbring na wat ons kan verstaan nie. Dit is vir jou goed en ges, vir jou geestelike lewe gesond om om iets van God nie ten volle te verstaan nie. Dit maak dat ons in aanbidding van hom is en dit maak dat ons in nederigheid voor hom kom. Spreekhoofstuk 22 sê eintlik die eer van God lê in wat hy verborg hou. Daar's dele wat ons nie kan verstaan nie en God is nie geïnterpreteer daardeur nie. Inteendeel, dis tot sy eer. En wanneer ons praat oor die Heilige Gees en wanneer ons praat oor hierdie drie persone, die drie eenheid van God, moet ons besef dat die Heilige Gees is vol is 'n volle God. Hy is nie 'n deel van God nie. Hy is nie net 'n ander angle van God, 'n ander aspek van God nie. Hy is nie hy is ten volle God. Hy is nie net asof hy begin het nadat Jesus terug hemel toe is en nadat hy uitgestorf het op die aarde, oh, dis sy toe sy werk begin het nie. Hy's van die begin af Heilige Gees en hy werk van die begin af. Hy is Heilige Gees van alle tye af. Hy's 'n persoon met emosies wat met ons praat en met ons kommunikeer en verhouding met ons wil bou. En wanneer ek en jy besef dat hy 'n persoon is, dat hy s'n nie net 'n krag of iets nie, wanneer ons aan hom dink as persoon, dan maak dit dat ons verhouding met hom kan bou. Dit maak dat ons hom kan leer ken, dit maak dat ons met hom kan praat en dat ons kan luister wat hy wil sê. En ons optrede het 'n invloed op hoe hy reageer. Die Bybel maak dit baie duidelik dat as ons ons kan die Heilige Gees bedroef en ons kan hom teë staan. Ek en jy het 'n invloed op God en wat hy beleef en wat hy ervaar. Ons lewens afekteer hom, maar net so wil hy ons lewens afekteer. Die Heilige Gees wil 'n invloed in jou lewe hê. Miskien voel jy alleen op hierdie stad, en die Heilige Gees wil in jou lewe inkom en hy wil jou kom ontmoet waar jy is. Miskien sukkel jy met een of ander geeslike met 'n stryd en jy voel jou geeslike lewe is dood. Die Heilige Gees wil daarin kom. Miskien het jy 'n uh, uh, sonnige patroon in jou lewe. Miskien is jy verslaaf van iets. Miskien het jy 'n eetversteuring. Die Heilige Gees wil jou daar kom ontmoet en hy wil inkom in daai. Miskien is daar probleme in jou huwelik. Miskien is daar probleme in jou verhouding met jou mense en met jou kinders. Miskien is dit net dat jy voel net moeg. Jy voel net oorlaai. Dit voel net asof jy geen vrede het nie. Die Heilige Gees wil jous kom. As gevolg van die werk van die Here Jesus Christus, het die Heilige Gees gekom en kan ons verhouding met hom bou en hy wil in ons kom woon en hy wil by ons wees. Die God van die heelal wil in gelowiges kom woon. Hy wil by ons wees. Hy wil in ons werk en deur ons werk. In volgende week gaan ek bietjie meer gesels oor wat wat is die werk van die Heilige Gees en wat te doen. Maar vandag wil ek oor hierdie konsep van van wind en asem en ek wil lyne trek tussen eienskappe van wind en eienskappe van die Heilige Gees en hoe dit verband hou met wie hy is, sodat ons hom beter kan verstaan, sodat ons beter hierdie hierdie asem, hierdie stroming van lig, die Heilige Gees kan verstaan. En ek het vier vier karaktereigenskappe wat ek eintlik wil noem. En die eerste een is wind is onsigbaar. Wind is onsigbaar. Jy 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 sien hier die wind, nie, maar jy sien die effek van die wind. Ons weet dis Augustus maand en in Augustus maand waai die Augustuswinde en ons voel hierdie wind en ons ons kan dit nie sien nie. Ons sien die effek, ons sien die, die ons ervaar dit, ons voel dit en ons sien hoe dit beweeg. En dieselfde is waar met die Heilige Gees. Die disippels het hierdie 3 jaar saam met Jesus tyd spandeer en was in sy teenwoordigheid en beleef en toe hy sê hy gaan weggaan, was hulle half mismoedig geweest en hy sê nee, dis beter dat ek gaan vir julle ander helpers stuur wat by julle kan wees. Sodat hy by julle kan wees so daai heilig kan help sodat jy sy teenwoordigheid kan ervaar. En net so werk die Heilige Gees. Ons kan hom nie sien nie, maar hy werk en ons sien die effek van hy, van wat hy wil kom doen in ons lewe. In Johannes 14:15 en 16 is is eintlik 'n gesprek wat Jesus het die aan voor sy kruisiging met sy disippels en 'n groot deel daarvan gaan eintlik oor die Heilige Gees. In Johannes 14:16 sê hy, ek sal die Vader vra en hy sal vir julle 'n ander voorspraak stuur om vir ewig by julle te wees. En en die woord daarvoorsprake is parakletos. Dit is iemand wat namens jou praat. Dit is 'n helper, dis 'n intercessor, dis 'n advokaat, dis 'n trooster. Dis wat daai woord beteken. Dis iemand wat aan die kant van jou inkom en saam met jou die pad stap, wat jou wil kom help met hierdie pad. En dis wie Jesus gesê het, ek gaan die Vader vra en hy gaan vir julle hierdie helper stuur. En dan gaan hy aan sê naamlik hier's wie hy is, die Gees van die waarheid. Die wêreld kan hom nie ontvang nie omdat hulle hom nie sien en hom nie ken nie maar julle ken hom omdat hy by julle bly en in julle sal wees en wanneer Jesus oor die Heilige Gees hier praat wanneer hy praat oor hierdie parakletos wanneer hy praat oor hierdie voorspraak wanneer hy praat oor die Heilige Gees praat hy van hom en hy dis 'n persoon dis nie 'n krag nie dis 'n persoon wat hy noem maar dan sê hy uitelik maar die wêreld ken hom nie en die wêreld kan hom nie sien nie en te veel mense is te gefokus op dit wat hulle kan sien en dit wat hulle kan verstaan en dit wat hulle kan uitredeneer Het tog sies is dit nie ons kan nie ons kan nie om sien nie en die wêreld kan hom nie ken hulle verstaan nie wie hy is en hoe hy werk nie. Partyke met Christene is dit presies wat ons ook ervaar. Baie ons leef hierdie lewe maar dit is asof hulle die werking van die Heilige Gees nie maar Jesus sê maar julle ken hom julle kan hom ken. Jy kan sy invloed kan in jou lewe wees. En baie van die Christelike geloof het te doen met geloof met hierdie ding van dat ek ek kan dit nie sien nie en ek kan dit nie met my sintuie beleef nie maar ek weet dit is waar. Dit beteken nie jy los jou brein by die deur wanneer jy Christen word nie. Inteendeel Jesus sê ons moet hom lief hê met ons al ons gedagtes, met ons hele verstand. God verstaan, hy het ons so gemaak en dis nie asof dit die een of die ander is nie. Maar daar is elemente en daar is dele van ons Christelike lewe wat jy moet beleef en wat jy moet ervaar en wanneer dit kom by die Heilige Gees en wanneer jy sy teenwoordigheid is dit iets wat jy moet beleef en wat jy moet ervaar. En ek dink dis deel van hoekom ons die dienste mis, hoekom ons mis om as gelowiges bymekaar te kom. In die naam van Jesus. Baie van julle kontak ons as ons mis dit, wanneer kan ons weer begin? En dis nie omdat jy mis dat ek met jou praat nie. Jy jy mis die samekoms, jy mis dit van wat jy beleef tydens. Daar is die Heilige Gees, ons by ons maar daar is iets wanneer gelowiges by mekaar kom. Dis asof sy teenwoordigheid op 'n ander manier tasbaar is en op 'n ander manier beleef word. En dis wat ons beleef. Hoeveel keer het mense al dienste in lopie weg en sê ek het iets beleef, ek het iets ervaar, ek wil terugkom vir dit. En dis die werking van die Heilige Gees. En dis my gebed elke keer voor 'n die diens, elke keer voordat ons hierdie opnames doen, elke keer voordat die dienste begin Dit is my gebed regtig dat die Heilige Gees sal kom en jou ons sal ontmoet waar jy is. Ons is op verskillende plekke reg oor hierdie land, reg oor die, die wêreld, verskillende tye neem ons deel aan hierdie diens maar dat die Heilige Gees sal kom en dat hy jou daar sal ontmoet waar jy is. Dat jy bewus sal word. Hy is nie beperk deur beperkings nie. Hy is nie beperk deur tegnologie nie. Hy kan jou ontmoet waar jy is op hierdie stadium. En hy wil iets van homself kom openbaar alhoewel ons hom nie kan sien nie. Die tweede ding is Wind is onvoorspelbaar. Soms waai die wind in hierdie rigting, soms waai hy in daai rigting. Dis hoekom jy by 'n vliegveld sien jy hierdie windkous en en dit gee vir die ouens wat moet binne die beheer toren van watter kant waai die wind, so watter kant moet vliegdae kom land, watter ek moet hulle opstyg. En die wind waai in verskillende rigtings en baie mense hou nie van hierdie deel van God nie. Hulle wil hê God moet ordelik wees en binne 'n boks pas en doen soos wat hulle wil hê en binne hulle tydskedules pas en en God is net onvoorspelbaar. Hy hy werk nie so in En die gevaar is wanneer ons praat oor die Heilige Gees, is dat ons aan die een kant die, die fout kan maak om te dink dat die Heilige Gees moet altyd werk soos wat hy voorheen gewerk het. En dan aan die ander kant, die ander fout wat ons kan maak is om te dink dat die Heilige Gees nooit weer kan werk soos wat hy voorheen gewerk het nie. Maar hy is onvoorspelbaar. Hy doen wat hy wil. Hy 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 werk nie op ons tydskedule nie. Hier's wat Jesus sê in Johannes 3 vers 8. Die wind, en dis weer hy woord noema, waai waar hy wil. Jy hoor sy geluid maar jy weet nie waar hy vandaan kom en waar hy, hy gaan nie so gebeur dit met elkeen wat uit gees gebore is Jesus sê ons kan nie die werk van die Heilige Gees kan ons nie inboks nie ons kan nie sê hoe dit moet wees nie ons kan nie dit beheer nie hy is God hy is in beheer hy doen wat hy wil en so baie keer en ek dink een van die redes hoekom hoekom dit hoekom hy juist dit doen en dan so werk en dan so werk is die gevaar is dat ons is geneig om patrone te volg en ons wil dan nie dan is die gevaar dat ons eerder die stelsel aanbid in plaas van Jesus self. Op 'n stadium een keer kom daar mense na Jesus toe met 'n man wat doof stom is. En hulle kom na hom en sê, "Lenet die hand op hom, laat hy kan hoor en dat hy weer kan praat." En dan doen Jesus heeltemal iets anders. Dis in Markus 7 gaan lees dit. Dan vat Jesus sy vinger en hy druk dit in sy oor en hy spoeg en hy vat aan sy tong. En dit is asof Jesus wil sê, luister, dis nie 'n steele ding, dit werk om dit nou oplet, dis hier hoe dit werk en dit moet elke keer so werk en nie kom Jesus hy doen heeltemal iets anders. Nie een keer het Jesus 'n blinde man genees op dieselfde manier nie. Daar was net een brandende bos waar Moses aan moet. Altyd een keer om 'n stad geloop en 7 dae en laat die stad oorwin. God werk nie elke keer op dieselfde manier nie. Ja, natuurlik is daar sekere dinge wat ons glo en sekere goederes wat vas staan en wat ons oortuig is en hoe kom ons doen? maar die gees van God werk op verskillende mense. God wil in jou lewe anders te kom werk. Dis wat dit dit lewendig maak, dis wat dit 'n verhouding maak. Jou verhouding met jou ou mense, met jou man, met jou vrou, met jou kinders, met jou familie is tog nie dat jy 'n stelsel volg elke keer wanneer jy kuier nie. Dit is iets wat gebeur in die oomblik. Net so hy wil verhouding met jou bou. Die derde ding is wind is kragtig. Wind het ongelooflike krag wat dit bied. Inhandelinge 1 vers 8 dan staan hom: "Julle sal, nou sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom." En dis Jesus wat hier praat. "Julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom." Iemand het eendag gesê om om die Christelike lewe te leef is onmoontlik. Maar ons het die Heilige Gees, ek keer. Om hierdie lewe te te leef. Baiekeer om die dinge te doen wat God vra, lyk like heeltemal onmoontlik. Dit lyk like onmoontlik om iemand te vergewe wat jou seer gemaak het en jou te nagekom het. Dit lyk like onmoontlik om iemand te seën of vir iemand te bid vir wie jy eintlik kwaad is of wat vir jou kwaad is of wat jou wat soos jou vyand kan wees. Dit is dit lyk like onmoontlik om die om die ander wang te draai wanneer iemand jou beleerig en wanneer iemand jou sleg sê. Dis dit, dit lyk like onmoontlik om God te prys en om te eer wanneer dit eintlik moeilik gaan in jou lewe. Dit lyk like onmoontlik om dit uit te voer dat God sê moet oor niks besorg wees nie. My geliefde in hierdie omstandighede, voel dit voel vir ons so onmoontlik, maar ons het 'n helper wat ons kom help binne-in hierdie, wat kragtig binne-in ons werk en ons in staat stel om te doen dit wat God wil. Wat ons in staat stel om God se wil uit te leef binne in ons lewe. In Efesiërs 1 dan aan die einde van die vers 18 dan sê Paulus ek bid ek bid dat jy kan weet en dan sê hy vanaf vers 9 en 10 hoe geweldig groot sy krag is wat hy uitoefen in ons wat glo dit is dieselfde kragtige werking van sy mag wat hy uitgeoefen het toe hy Christus uit die dood opgewek en hom in die hemel aan sy regterhand laat sit het sommige van julle het hierdie krag nodig Jy besef dat jy sukkel om aan te gaan. Dieselfde krag wat Jesus uit die dood het opgewek het en om aan die regterant van God die Vader sit, is binne in ons deur die Heilige Gees. Sommige van julle het nodig dat daar 'n vars wind en 'n vars vuur in jou lewe sal bring. Dit voel vir jou asof jy net dag na dag gaan, asof jou lewe net so half stukkie vir stukkie is. S sommige van julle het die krag van God nodig om jou in staat te stel om te doen juis dit wat God vir jou vra om op hierdie stadium te doen. Miskien sukkel jy met 'n verslawing Die krag van God is beskikbaar in jou lewe om te breek met daai verslawing. Miskien sukkel jy met daai eetversteuring. Die, die krag van God is beskikbaar vir jou deur die Heilige Gees om vry te kom van dit. Miskien het jy sondige patrone in jou lewe. Die krag van God is beskikbaar in jou lewe sodat jy kan heilig lewe en sodat jy agter God kan aangaan. Die krag van God is binne in die Heilige Gees, jy sal krag ontvang. En dan die vierde ding. Die wind is verfrissend. So, wanneer dit warm is en jy in jou kar uit in die son gestaan, daar's iets van om die venster oop te draai. Vir my een van die lekkerste dinge is om see toe gaan. En wanneer jy mes die see begin sien om my venster oop te maak en net daai lig te ruik, net daai vars lug wat inkom en iets van dit verander mense gemoed en dieselfde, dieselfde is waar die Heilige Gees bring verfrissing. Hierso wat Paulus skryf in 1 Korintiërs 2 sê wat die oog nie gesien en die oor nie gehoor het nie. En wat in die hart van 'n mens nie opgekom het nie, het God gereed gemaak vir die wat hom liefhet. Met ander woorde, daar's sekere dinge as jy dit sien van God gaan jy dit glo nie. Daar's sekere dinge as jy dit hoor, gaan jy dit glo nie. Daar's sekere dinge wat jy nie kan uitdink in jou hart nie. Jy kan nie so ver dink soos wat wat God dit voorberei het vir die wat hom liefhet nie. Maar hoor nou mooi wat wat vers 10 sê. Aan ons dan het God deur die Gees bekend gemaak Daar is sekere dinge wat God vir jou wil kom oopbreek en vir jou kom wys deur sy Gees. Iets wat jy nie met jou oog kan sien en met jou oor kan hoor en wat jy jou hart nie eers kan uitdink nie, wil God kom doen deur sy Gees. En dit sê hierdie Heilige Gees ken is daar 'n deel van God wat jy nie gaan verstaan nie. Daar's elemente van God wat jy nie gaan kan uitdink nie, maar die Heilige Gees kom en hy kom breek dit oop. Het jy meer vrede in jou lewe nodig op hierdie stadium? Helle Gees wil soos 'n vars wind wees wat verfrissing bring. As jou as jy geestelik moeg, as jy geestelik, as jy voel jy alleen, voel jy down en out, dis is ek kom nou na my toe om al wat moeg en oorlaai is. My doen dit deur sy Gees. Hy wil hê dat jy sou bewus raak van sy teenwoordigheid. Daar's nik soos sy teenwoordigheid wat vrede en kalmte en regting bring nie. Voel dit vir jou jou lewe het geen doel nie, voel ons vir jou jy kan nie aangaan nie. Dat Helle Gees wil soos 'n vars wind wie is wat verfrissing bring in jou lewe. Heilige Gees wil met jou verhouding bou. Dis hierdie God wat langs jou wil inkom en saam met jou hierdie pad stap. Hy weet waar jy gaan, hy weet wat jy beleef op hierdie stadium. Hy weet wat is jou hoogtepunte en hy weet wat is jou laagtepunte, maar hy wil saam met jou deur die lewe gaan. Hy wil hierdie pad langs jou kom stap sodat jy kan vorentoe gaan en sodat jy kan verder te gaan. Hy wil asem, awesome, hy wil hierdie asem awesome in jou inblaas in hierdie lewe in jou inblaas en en ek wil vir jou help sodat jy die volgende stap kan neem sodat jy hom beter kan leer ken en dis wie hy is. Maar hoor hoe belangrik dit is in Efesiërs 4:30 in die Message vertaling sê dit so mooi. Don't grieve God. Don't break his horn. His Holy Spirit moving and breathing in you is the most intimate part of your life. Making you fit for himself. Don't take such a gift for granted. Dis intieme deel. Hy wil jou ken en hy wil hierdat jy hom ken. Hy wil hierdie pad saam met jou was 'n paar goedders wat jy gaan moet doen sodat dit meer kan wees in jou lewe, sodat jy dit meer kan ervaar. Die eerste ding wat jy moet doen is vertrou God. Dit is nie asof wanneer jy sê oké okay, Here, leer my alles oor u Heilige Gees, leer my wat wie is en wat hy doen, asof hy jou skielik op hierdie snaakse pad gaan. Hy's so baie keer wanneer daar gepraat word oor die Heilige Gees, kom dit in hierdie snaakse verpakking en mense sê of Dit sal weg van dit en wil so ek wil net iets met dit te doen en dit dit lyk this like we get off. My wiets wat jy nodig het. Dis wie jy is en vertrou God. Vat wat al jou vrese weg, vat al jou wanopfattings weg, vat alles wat jou keer om hom beter te leer ken en skuif dit op sy. Lê jou lewe neer voor hom. Sit dit voor hom neer. Spreuke 3:5 sê vertrou volkome op Here en moenie op jou eie insigte staatmaak. Vertrou hom dat hy is 'n goeie vader. Vertrou hom dat hy weet beter. Vertrou hom dat hy sekere dinge vir jou wil kom oopbreek. Miskien een van die beste dinge wat jy kan doen is om te bid. Here, ek wil U beter leer ken. Heilige Gees, ek wil U beter ken. Ek wil meer van U verstaan as 'n goeie Vader. Ek ek lê my vertroue ek ek hom vertrou. En wat U vir my beplan is baie beter as wat ek aan myself uitdink. Wat wat U vir my in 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 storie dat U vir my voorberei, dit is soveel meer as wat ek kan bedink. Here ek vertrou hê dat U 'n goeie Vader en U wil dit vir my kom doen. Die tweede ding is, en jy kan net eintlik dit doen wanneer jy God heeltemal vertrou. Die tweede ding is om lê alles neer voor hom. Lê jou lewe neer, lê jouself voor hom neer. Gaan en klim met jou volle gewig in. Jy kan nie halfpad op 'n stoel sit jy met jou volle gewig in die stoel sit. So baie keer wanneer die kinders klein was, dan wil hulle net so bietjie hier in die vlakwater speel en net so bietjie, maar sodra hulle bietjie meer leer swem en sodra hulle bietjie meer confidence het dan dan gaan hulle na die dieper water toe en dan geniet dit meer. En ek dink daar's so baie Christene wat net hier in die in die vlakwater speel en daar's soveel dele van van God wat hulle nooit gaan ontdek nie. Ja, hulle gaan hemel toe en ja, hulle hulle gaan hulle is vergeef van hulle sondes maar hulle mis uit op die lewe ook vir hier en nou want die deur die Heilige Gees wil kom wag. Dis asof hulle net halfpad ingaan. En eerlikwaar, ek weet jy kan jy God net halfpad volg nie. Dit, jy moet hom met alles in jou volg. Dis hoekom mense sê julle moet my lief hê met alles in julle. Met al julle krag, met al julle verstand, met al julle emosies. Ons moet alles inklim in hierdie. Dis wat Jeremia 29:13 sê, julle sal vra na my wil en julle sal dan my wil ken as julle met julle hele hart dan jy dan afvra. Dit is asof jy een, een, een deel is van so as jy hierdie doen, gaan ek hierdie doen. As jy kom met jou hele hart, dan gaan jy my leer ken. Jy gaan net deel van God nie ken totdat jy nie alles in is nie. Baie mense dink dis goed genoeg, net so bietjie, net so hier nou en dan, net so nou en dan 'n diens bywoon, net so nou en dan iets doen. En en eerlikwaar, jy mis uit oor die lewe, die volheid van die lewe wat Jesus gekom het om voor te betaal en wat hy vir beskikbaar vir jou gestel het. Wat kom wanneer ons hier pad saam met die Heilige Gees stap dat hy hierdie kom doen. Nou die derde ding wat jy kan doen is ontwikkel 'n intieme vriendskap met die Heilige Gees. Ja, hy wil jou vriend wees. Ja, hy wil hierdie pad saam met jou stap. Hy wil hierdie lewe saam met jou doen. Hy wil saam met jou in die moeilike situasies ingaan. Hy wil saam met jou in die hoogtepunte van die lewe ingaan. Presnodig dat ek en jy hierdie vriendskap ontwikkel. God die Vader het 'n rol om te speel in jou lewe. En Jesus die Seun het 'n rol om te speel in jou lewe, maar die Heilige Gees het 'n ander rol wat hy wil speel. En so baie mense sê, se hele Christenlewe gaan oor God die Vader en Jesus Christus, maar hierdie ander deel is so help. Ons praat hier daaroor nie of ons gaan nie eintlik daarin. En aan die einde van die 2 Korintiërs 13 dan dan som Paulus eintlik hier op. Dis asof hy hierdie seënbere uitspreek oor hierdie Korint ouens in Korinte. Maar en hierdie verse is dit al drie al drie hierdie persone van die drie eenheid en die rol wat hulle vervul. Hy sê die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by julle almal wees. He's all the he's hierdie genade van Jesus, he's die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees, die vriendskap van die Heilige Gees. Hoor hoe sê die Messie vertaling dit. The amazing grace of the Master Jesus Christ The extravagant love of God, the intimate friendship of the Holy Spirit be with you all. Haal virrouling met jou bou. Party van julle het nodig om te hoor vandag dat God dit jou lief. Dit voel asof alles net uitmekaar het val. Dit voel asof al die omstandighede net maak dat dat jy wonder, is God nog lief vir my? Gee God nog enigstens om? Is God nog daar? God is lief vir jou. Die kruis staan oor geskiedenis as die teken van God se liefde vir jou. Want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy seun gestuur het. God het se extravagant love is vir jou. As jy die enigste persoon was, dan sou jou foto op sy yskas gewees het. God het jou lief. Jy hoef nie te weet maar jy weet nie wat aangaan in my lewe nie, jy weet nie wat ek beleef en ervaar nie. God weet. En hy het jou lief. En dis 'n rol wat God die Vader wil kom vul in jou lewe. Maar Jesus Christus kom, God die Vader gee sy seën Jesus Christus. En Jesus kom en hy leef hierdie perfekte lewe. Hy kom vervul sy rol. Hy kom leef hierdie perfekte lewe, hier lewe sonder sonde. En hy kom en hy kom openbaar meer van wie God is vir mense. En hy ster van 'n kruis en hy betaal die perfekte offer vir my en vir jou sonde en hy kom koop ons vry. Hy kom koop ons los van sonde. Hy maak dit moontlik dat daar 'n verhouding kan wees met hierdie Vader wat ons lief het. En hy vervul daai rol perfek, soveel so dat hy opstaan, hy doring terug gaan Hemel toe, dat hy die naaboo alle name is. En selfs vandag is dit 'n uitnodiging vir almal. Jesus sê kom na my toe. En in hom is daar lewe. In hom is daar ewige lewe. In hom is daar vergifnis van sonde. In hom is dit moontlik dat ek en jy 'n verhouding met die Vader kan hê, met God kan hê. En dis 'n rol wat hy vervul. Net soos die Heilige Gees wat die rol wil vervul in jou lewe. Hy wil hierdie lewe saam met jou doen. Hy wil dit wat jy moet face in hierdie week wat moet wat kom, wil hy saam met jou staan. Hy wil jou meer leer van wie God is. Hy wil meer van God se liefde in jou hart deponeer en dit oopbreek vir jou. Hy wil vir jou groter begrip gee van God se beginsels en God se se manier van doen. Hy wil hê dat die die verhouding tussen jou en God meer intiem moet wees. Hy wil hê dat jy vry kom van al hierdie goed wat jou vashou en al hierdie kettinge van jou verlede en sonde en verkeerde keuses. Hy wil jou vrymaak sodat jy in volheid die kan lewe kan leef waarvoor jy bestem is. Hy wil hê dat jy die doel ontdek waarvoor God jou bestem het. En te veel mense se Christelike lewe stop by God die Vader en Jesus. En hulle mis uit wat die Heilige Gees hier in real time wil kom doen in in deur ons lewe. Hy wil 'n werk in jou doen. En hy wil iets deur jou doen. Ek besef dat sommige van julle snet moeg. Ek besef sommige van julle is net soos ek kan nie meer nie. Ek besef sommige van julle is net soos hierdie is die einde van die pad. Heilige Gees, wat jou in wat iets in jou hart wil kom doen wat iets in jou lewe kom te. Doen. Wat iets van Jesus wat die uitnodiging gemaak het, kom na my toe almal wat moeg en oorlaai is. Hy wil iets van dit in jou lewe inbring en dat jy dit kan beleef en kan ervaar in hierdie lewe. Party van julle het so hard al probeer om te breek met sekere dinge en jy kry dit net reg. Jy kan nie dit met jou eie krag doen. Sagreia 4 vers 6 sê nie met mag en krag sal jy slaag nie. Maar deur my gees, deur my roog, deur my noema sê die Here, die Almagtige, hy wil vir jou kom doen in hierdie tyd. En ek wil graag vir jou bid. En ek weet nie waar jy is en waar jou self bevind nie. Miskien stap jy al hierdie pad saam met die Here met vol heiligmoeg. Miskien jy nodig om te sien hulle gees, hier is ek. Miskien jy nodig om net om die beperkings wat jy op sy werking in jou lewe net weg te van sê ok ek's all in. Ek lê alles voor u neer. Kom doen wat jy wil hoe jy wil wanneer jy wil. Miskien jy nodig om hierdie krag in jou lewe te beleef. Miskien ervaar jy iets in jou hart jy kan nie eers woorde aan dit sit nie jy ken nie eintlik die Here maar jy ervaar iets en beleef iets dat ek het eintlik die Here nodig ek nie besef ek het hom nodig dit is die werking van die Heilige Gees dis hy wat kom in vir jou iets kom oopbreek sy werk kan jy nie sien jy is onvoorspelbaar jy het dalk beplan vir dit nie, maar jy ervaar iets binne in jou dat jy moet so ek ek het die Here nodig jy jy kan nie noodwendig woorde om dit sit jy kan nie noodwendig volle begrip van dit hê maar jy ervaar iets hier binne Hier is wat ek moet doen, hier is 'n volgende stap wat ek moet neem. Hier is, is wat ek moet gaan sê. Hier's ek wil my lewe oorgee aan. Dis die werking van die Heilige Gees. En nou ek wil bid. Eerstens wil ek bid vir julle wat meer van die Heilige Gees in julle lewe wil ervaar en beleef. En tweede vir julle wat dalk die stap moet neem hier Jesus, Jesus ek. Ek het u nodig. Ek wil hierdie lewe begin saam met u. Dis die Heilige Gees wat lewe wek en ons ons geestelike lewend maak vir hierdie lewe en vir die ewigheid. God se bid saam. Here, ek kom in die naam van Jesus. En ek besef dat daar so klop mense wat deelneem aan hierdie diens en wat luister hierna wat geestelik moeg is, wat uitgeput is, wat oorlaai is, wat nie geestelike krag het nie, wat sukkel om te doen dit wat U vra wat jy verstaan die die lewe in oorvloed wat jy beloof het neer Jesus. Dit is asof hulle Christendomskap en hulle geestelike lewe net eintlik een dag na die ander. Hulle spandeer tyd saam met hom maar ook nie en wanneer hulle is te kry hulle niks uit dit. Hulle sukkel met sekere sondes vir jare al in. Hulle sukkel om mense te vergewe, hulle sukkel om sekere dinge te laat gaan, hulle sukkel om die die moeilike dinge te doen. Dit is ook sover net vir tweede beste. Kom settle dit. Heilige Gees, ek kom vra dat U sal kom in hierdie oomblik. Dat jy iets van U liefde vir hulle sal kom openbaar. Dat jy iets van U krag sal kom openbaar, dat jy iets van U teenwoordigheid vir hulle sal kom openbaar. Dat hulle bewus sal wees dat U is by hulle. Beide die nuwe lewe sal inblaas dat 'n nuwe wind in hulle seile sal wees, dat 'n nuwe vuur sal wees, 'n nuwe passie sal wees, nuwe doelwitte sal kom gee. Beide dit hulle 'n honger sal gee vir meer van die woord, vir meer tyd saam met U, dat wanneer hulle tyd saam met U spandeer in die woord en in gebed, dat dit lewendig sal wees. Kom bid vir 'n nuwe passie, 'n nuwe soeke dat hulle verhouding nie bepaal sal word deur dit wat om ons aangaan en deur omstandighede nie maar deur wie jy is en wat jy beloof. Here nou kom bid ek vir die persone wat nodig om te sê Here Jesus, hier is ek. En as dit jy is, wie jy nie in jou eie woorde en in jou eie hart net sê Here Jesus, hier is ek. Ek kom gee my lewe oor. Ek kom bely dat ek dit nodig. Ek kom bely dat daar's stof in my lewe, daar's sonde en foute kan dit uitsorteer nie ek kom vra dat u my sal kom vergewe ek kom vra dat u my sal kom nuut maak heilig gees kom wederbaar lewe in my kom maak my u kind kom maak my nuut kom maak my vry kom was my skoot kom help my om in hierdie lewe kragtig te leef vir u ek bid dit in die naam van Jesus amen want dit het jy deel was van hierdie diens. Mag jy iets, mag jy 'n intieme vriendskap ontwikkel met die een wat langs jou inkom, wat die pad saam met jou wil stap. Die wind, die asem, die stroming van lig, God se gees. Here seën. Amen.